Lewe met 'n rede bediening word moontlik gemaak deur die vriendelike eienaars en personeel van die volgende besighede. Wat 'n wonderlike voorreg om weer saam te kan kuier. Hoe gaan dit met jou? Ek dink daar is verskillende antwoorde. Nou ons gaan vandag so bietjie praat oor swaar kry tye. En ek dink nie ek hoef julle te sê hoekom ons daaroor praat nie, want ons is in 'n swaar kry tyd soos ons nog nie beleef het. Soos ons geslag in elk geval nog nie beleef het nie, of die meeste van ons. Maar voordat ons praat oor swaar kry tye, wil ek som net vir jou sê, dankie dat jy ingeskakel is. Dankie dat jy saam hierdie pad stap om som net te praat oor die hele wonderlike feit dat ek en jy met 'n goddelike rede leef. Ja, die program se naam is ook mos Lewe met 'n Rede. Nou, dis mos nou maklik om daaroor te praat as dit maklik is. As die lewe som net, mag ek sê, plain sailing is. Maar die oomblik as dit begin moeiliker raak, dan raak ons gedagtes bietjie weggetrek. Dan begin ons fokus op hierdie moeilike tye en hoe om die moeilike tye te hanteer. En dan is die laaste ding wat in ons kop is dat ons met 'n goddelike rede leef. So ons praat oor hoe hanteer ons hierdie moeilike tye en ja, ons het verlede week ook so bietjie daarby stilgestaan, juis omdat ons in so krisistyd verkeer op hierdie stadium. Die gedeelte waar vanaand af ons gesels vandag gaan, kom uit Numeri 14. Numeri 14 vers 1 tot 14. Nou, as jy nog nie begin werk het nie, as jy nog by die huis is, dan het jy tyd. So dan wil ek vir jou vra, gaan 'n bietjie rustig, gaan lees hierdie gedeelte, Numeri 14, 1 tot 14. Ag, maar gaan lees om 'n so klompie hoofstukke voor dit, en klompie hoofstukke na dit. Lees so bietjie die konteks. Maar, kom ons wees eerlik, vir die meeste van ons is die volgende nogal bietjie skrikwekkend. Ek weet nie of jy het al gehoor het nie, ek het dit een keer gehoor, waar hulle sê, 3, 2, 1, bungee! En dan is daar een waarom die tou vasgemaak is, om die voete vasgemaak is, moet dan na van 'n brug of 'n hoë ding afspring, ne? En ach, jy ken die story, dan spring hulle en dan val en hulle val en hulle val, en dan op 'n stadium dan trek die tou styf en die tou laat hulle swaai en veilig, daar gaan hulle en hulle is op die grond. Nou, ek het hoogtevrees, so, maar die naaste wat ek aan hierdie episode gekom het, is toe my vrou jare gelede, het sy, hulle praat van bridge to bridge jumping gedoen, so dan swaai jy nou van een brug na die ander brug. Maar selfs dit was vir my te veel. Toe dit haar beet is, toe gaan staan ek een kant en ek kyk vir die voeltjies en al die goeitjies, want ek is bang vir hoogtes. Nou ja, maar in elk geval, wat maak dat sekere mense nie bang is om bungee jump te doen nie? Wat maak dat hulle sê, joe, hierdie adrenalien rush, soos hulle sê, is vir ons so wonderlik, ons wil dit weer doen en weer doen, en ons sal hoog spring en laag spring, ach, en al hierdie goedheid. Wat maak dat ouens so mal is oor hierdie ervaring? Die tou. Die tou, ne? Want as het nie vir die tou was nie, dan was het alles, behalwe, 'n baie aangename ervaring. Want dan was daar niks wat gekeer het dat die persoon dat gespring het rock bottom tref nie. Dan was dit net jy en die aarde onder jou en dis nie mooi nie. So wat maak dat ouens sê, dis vir ons lekker? Dis die tou. Daar's 'n lewensanker wat ouens laat terugkom en terugkom en terugkom. Wow.
Nou, ek wonder of jy ook al gevoel het, asof jy in die lewe besig is om te vryval, en dis net chaos rondom jou, en jy wonder wat gaan keer dat jy nie rock bottom tref nie. Nou, ek wil eers gou vir julle 'n verhaal vertel, ek lees dit hele tyd terug, lees ek die verhaal van 'n man, kom ons noem hom Bill, dit het in Amerika plaasgevind. Hy was 'n boemelaar, hy het op straat gebly, hy was 'n drankverslaafde, alkoholverslaafde, so sy grootste ding in 'n dag was, waar kry hy sy volgende drankie vandaan? Groot, groot moeilikheid. Maar so kom hy op 'n stadium by 'n shelter uit, en die mense begin met hom 'n pad stap, en hulle begin hom help om op die ou end gerehabiliteer te word en van die drank af te kom, en so begin hy om sy lewe weer in plek te stel. En daar is 'n radioomroeper wat van Bill te hore kom, en hy nooi vir Bill vir 'n onderhoud, en hy vra vir Bill onder andere, hy vra hom nou uit so wat sy lewe en al sy dinge en waar hy vandaan kom en so aan, en hy vra vir hom onder andere hierdie vraag, hy vra vir hom, Bill, het dit al ooit gebeur dat jy rock bottom geslaan het? Dat jy rock bottom was in die lewe? En Bill se antwoord was baie interessant. Toe die omroeper vir hom vra, het jy al rock bottom getref? Toe dink hy eers so 'n bietjie en is toe dat hy vir hom sê, as ek nou mooi dink, moet ek vir jou sê, nee. Nee, ek het nog nooit rock bottom geslaan nie. En die omroeper is bietjie verbaas, want ek bedoel, hy ken Bill se agtergrond. Hy weet dat hy op straat gebly het, hy weet dat hy 'n volslae alkoholist was, hy weet dat hy, man, dat hy niks gehad het nie. So, sy antwoord was vir hierdie omroeper baie verbasend. En hy vra vir hom, nou Bill, vertel my meer, hoe het jy dit reg gekry om nie rock bottom te slaan nie? En Bill denk weer so bietjie en hy sê op 'n stadium vir hom, weet jy meneer, ten spyte van my lewe en ten spyte van al die terugslae in my lewe wat ek gehad het, het die elke keer as ek naby aan die grond kom, as ek naby kom om down and out te wees, het Jesus, wat my lewensanker is, my teruggetrek. Hy het gekeer dat ek nooit rock bottom slaan nie. Jo, en dit was vir my so kosbare storie. Nie 'n storie, 'n ware verhaal. En dit het my baie laat dink oor die lewe, baie laat dink ook vanuit die gedeelte waarna ek verwys het, Numeri 14, baie dat ons bietjie dieper gaan oor hoe werk die lewe. Ek dink die een ding wat ons vir mekaar vandag moet sê is, die lewe boelie ons baie keer. Die lewe is nie altyd regverdig nie, die lewe is nie altyd verstaanbaar nie, alles wat gebeur is baie keer nie so glad soos wat ons dit wil hê nie, baie keer boelie die lewe ons. Kom ons gaan terug na nummer 14 toe. 12 verkenners, een uit elke stam, hulle gaan verken die stad Jericho, wat aan die kant die Jordaan lê. Maar nou moet jy onthou, hulle is Israeliete. Hulle trek uit Egipte uit na die beloofde land. Hulle het hierdie prentjie van hierdie beloofde land, in hierdie beloofde land waar hulle nou alles waar hulle nou gaan vestig en die Here gaan dit vir hulle gee, en ek dink daai kinders, die as seentjies moes daai verkenners speletjies gespeel het oor hoe hulle die land intrek, hoe hulle veg, hoe hulle die een stad na die ander stad verower, en ek dink hulle het daaroor gedroom. Ek dink hulle het so as miskien so tiener manne dan so in die aand so na die sterre gekyk en gesê, hey, kerels, ons gaan daai manne vernietig.
Ek dink hulle het hierdie prentjies geskets, hierdie drome het hulle gehad. En toe gaan kyk hulle. En hulle sien hoe lyk hierdie goed. En hulle sien dis reuse. En hulle sien dis hierdie verskriklike dik mure en hulle besef nooit gaan hulle hierdie land kan inneem nie. Nooit gaan hierdie drome van hulle waar word nie. Ewe skielik is hulle drome aan skerwe. Ewe skielik sê hulle vir mekaar, die lewe het hier vir ons 'n lelike streep getrek. Is dit dalk hoe jy op hierdie oomblik voel? Ons ken die situasie in ons land. Ek weet nie wat jou situasie is nie, maar ek dink almal van ons beleef op een of ander manier en op 'n klomp terreine beleef ons die lewe wat vir ons boelie. Miskien het jy jou werk verloor, miskien is jy iemand wat net van tyd tot tyd 'n werkie kry, nou kry jy nie werk nie, miskien het jou werkgewer vir jou gesê, jammer, ek kan vir jou net 'n persentasie van jou geld betaal, dalk kan ek jou glad nie meer betaal nie, dalk, ek weet nie, dalk het jy siek geword, dalk het jy geliefde aan die dood afgestaan, ek weet nie wat jou situasie is nie, al wat ek weet is, op hierdie stadium beleef ons die boelie van die lewe. En die vraag is, as die lewe ons so boelie, as dit is wat die lewe is, wat keer dat ons nie rock bottom sla nie? Wat het gemaak dat Joshua en Caleb nie rock bottom geslaan het nie? Want onthou nou net, Joshua en Caleb was in precies dieselfde posisie. Hulle het ook hierdie goed gaan verken, hulle het ook hierdie breë, dikke mure gesien, hulle het ook hierdie reuse waargeneem, hulle het ook gesien hoe bult hierdie manne se spiere, en as hulle so na hulle spiese en hulle swaarde kyk, dan glinster dit so in die son. Hulle het dit mos nou ook alles raak gesien, hulle was mos nou nie op 'n ander plek nie. Hulle het gesien, hulle het beleef en hulle weet, hulle het geweet wat vir hulle voorlê. Wat het gemaak dat hulle nie ook moedeloos geraak het? Wat het gemaak dat hulle gesê het, hey ouwens, nee, ons kan. Wat het gemaak? Ek dink die een ding wat gemaak het, die groot ding, die enigste ding wat gemaak het, dat hulle nie ook, kan ons sê, rock bottom geslaan het nie, was hulle lewensanker. Hulle lewenslyn, hulle verhouding, hulle geloof in God. Dit het gemaak dat hulle gesê het, hierdie ding kan ons doen, want ons is nie alleen nie. En voordat ons so 'n bietjie verder gaan praat oor Joshua en Caleb, wil ek net eers 'n bietjie terug gaan na Bul toe. Kom ons gaan dink onsself net vir 'n oomblik terug in Bul se storie. Bul, haweloos, alkoholis, niks op sy naam nie, behalwe sy verhouding met die Here. Wat dink jy het Bul gedoen om God te beïndruk? Wat dink jy het Bul reg gedoen, dat die Here sê, vir jou gaan ek nooit los nie. Jy is vir my te kosbaar. Jy weet, jy doen soveel wonderlike dinge, en jy gee vir soveel mense, gee jy geld, en gee jy kos, en wat het Bul gedoen om God te beïndruk? Niks. Niks. Daar was niks wat Bul gedoen het, wat God so kon beïndruk het, dat Bul, of dat God gesê het, ek gaan jou nooit los nie, want jy is my kind. Al wat Bul ooit in sy lewe gedoen het, is om vir die Here te sê, Here, hier is ek. Here, ek gee my lewe vir u. Al wat Bul gedoen het, is hy het Jesus Christus as sy verlosser en sy saligmaker aanvaar. Die res was bietjie onindrukwekkend. Weet, en ons dink baie keer, ja, die Here sal ons vashou as ons dit verdien. Die Here sal vir ons koester as ons goed genoeg is. Die Here sal 'n pad met ons stap
wanneer ons daarom nou dit of dat of dat vir hom doen. Weet jy wat? Wie jy is, maak nie saak nie. Wat jou prestaties is, maak nie saak nie. Wat jou bankrekening is, maak nie saak nie. Maar die Here sê, al wat ek wil weet is, sal jy my in jou lewe toelaat? Sal jy jouself aan my oorgee? Sal jy my gees toelaat om jou te lei tot wedergeboorte? Sal jy my toelaat? Dis al. Dis al. Dis nie jou prestaties nie, want God het jou lief soos vir Bil, net soos wat ons is. Weet jy, as ek goed genoeg moes gewees het vir die Here, dan sou ek nooit 'n lewensanker gehad het nie. Ek het net te veel foute. So wat van jou? Het jy ooit gedog God los jou omdat jy nie goed genoeg is nie? Is nie waar nie. Terug na die hele verhaal van Joshua en Caleb. Joshua en Caleb het vir die omstandighede gesê, omstandighede, weet julle, ons sien julle is rof, ons sien die manne is groot, ons sien die spiere bult, maar wat ons ook sien is ons God is 'n lewensanker wat nie breek nie. Ons God is 'n God wat as hy sê, dan bedoel hy dit. Hy gaan nooit terug op sy woord nie. En kom ons by 'n ander vraag. Daar was 12 verkenners. 10 het die omstandighede raak gesien. 10 het gesê, is te groot. 10 het gesê, ons kan nie. 10 het vir die volk gesê, dis wat in Numeri 14 staan, 10 het vir die volk gesê, kom aan ouwens, hier gaan ons nie, dit gaan ons nie oorleef nie, terug Egypte toe, kom ons kies vir ons, 'n ander leier, woeps, op pad terug Egypte toe, kom ons pak maar die warm sand van die woestijn mee aan. 2 met die naam van Joshua en Caleb sê, hoekom? Waar kom die verskil? Want kom ons wees ook maar eerlik met mekaar, hierdie 10 manne was ook Israeliete. Hulle het ook groot geword met die wolkolom, die vuurkolom. Hulle het ook groot geword met die teenwoordigheid van God, spesifiek gesentreerd in die tabernakel. Hulle het groot geword met al hierdie goedheid. Hulle het groot geword met die 10 plaae wat hulle dalk het hulle dit self beleef, of hulle ouers het dit vir hulle vertel, ons weet nie, maar hulle het groot geword in die omgewing en in die teenwoordigheid van God. Wat het gemaak dat hulle gesê het, nou huis, hierdie is te groot. Hierdie een ding. Vir hulle was daar 'n groot verskil tussen hulle geloof in God en die lewe. Hulle sou gesê het, ons glo in God, maar, ja, ons glo in God, natuurlik glo ons in hom, en ons het gesien die kwartels en die manne in die water en die rots, en ons het dit gesien, maar, hierdie, daar kom die skeiding, geloof geskei van die alledaagse lewe, en daar slaan hulle rock bottom. Wat maak dat Joshua en Caleb en Bil nie rock bottom slaan nie? Die feit dat die lewe, die alledaagse boelie lewe, nie geskei kan word van ons verhouding met God nie. Die feit dat ons weet God is betrokke in my elke dag se lewe. Hy is betrokke, hy hou my vas. Weet jy, daar waar die lewe jou nou boelie, daar is die Here. Daar waar ek sit met 'n klomp bekommernisse en klomp vrae en die toekoms is duister, kan ek weet, die Here is daar. As jy wil weet, ons vra baie keer, hoor jy die vraag, wat ouens vra, waar is die Here in hierdie tyd? Weet jy waar is hy? Presies daar waar jy nou is. Presies waar jy is. As jy nou voel, jy is in vryval en jy gaan jou te pletter val teen
finansiële moeilikheid, gesondheidsmoeilikheid, jou verhoudings is in skerwe, jy verlang na jou mense, het voel vir jou, jy gaan jou te pletter val in een van hierdie goedheid. Waar is God? Precies waar jy nou is. Dis hy wat vir jou wil toevou. Dis hy wat vir jou wil sê, kom aan, ek is in beheer. Hy wil vir jou sê, ek is die ewige hoop. Hy wil vir jou sê, ek is jou toekomst. Hy wil vir jou sê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Dis God wat vir my en vir jou in die tyd wil sê, ek is jou levensanker. Nie jou werk nie, nie jou finansies nie, nie jou gezondheid nie, nie eers die mense na by jou nie. Ek is jou levensanker. In my gebed, is dat ons vandag dit sal beleef. Soos nog nooit tevore in ons geslagse geskiedenis. Dat ons in hierdie tyd sal beleef, maar daar is geen scheiding tussen God en my geloof met God aan die ene kant en my lewe, die alledaagse lewe aan die ander kant. Kyk, die ene ding wat ons nou vir mekaar eerlik kan sê is, niks in hierdie lewe is vir ons vast nie. Daar is geen levensanker wat die wêreld en hierdie bestaan, hierdie horizontale, humanistiese bestaan vir ons kan bied nie. Ons beleef dit intens nou. So as ek en jy nou gaan en ons begin God betwyfel en ons begin nou ons levensanker afsny deur ongeloof en twyfel en ons rug op die Here draai, dan sê die enigste levensanker wat vir ons hier deur kan vat, wat ons laat vaar. So ek wil vir jou uitdaag, om jouself sommer net weer vast te maak aan die Here. Nie vast te maak nie, want jy is vast aan hom. Ek wil vir jou uitdaag om hom toe te laat, dat sy vrede in jou invloei. Maar kom ons wees sommer 'n bietjie prakties. Wat is die dinge wat nou maak dat jy voel, jy gaan rock bottom slaan? Noem net bietjie op. Sê bietjie. My werk verloor. Minder geld gekry. My baas is in die moeilikheid of ek is dalk die werknemer. Wat is die goedheid? Noem dit. En dan gaan jy met daai pakkie en jy gaan sit dit een vir een voor die Here neer, gaan stoot jou hart van vrees uit, gaan stoot jou hart van bekommernis uit, gaan sê vir die Here, Here, hier bring ek elke een van hulle, en dan, sê die woord, Filippense 4 vers 7, sal God vir ons die vrede gee, wat alle verstand te boven gaan, wil jy het nie sommer nou doen nie, en dan gaan ons ervaar, dat God ons help, om weer, die rede vir ons lewe te kan leef en nie vasgebind te wees aan die krisisse van die lewe en rock bottom te slaan. Lewe met 'n rede bediening word moontlik gemaak deur die vriendelike eienaars en personeel van die volgende besighede.